En dit voel vir jou of daar nie genoeg rationele bewys is dat God bestaan nie. En dan sê die Bybel, dis juist het dwaas wat sê dat hy nie bestaan nie. Is dit dalk nie andersom nie, wil jy protesteer? Ek sê, is dit nie dalk juist het dwaas wat sê dat God bestaan nie? Wel, dit is die dilemma waarin letterlijk elk een van ons as gelowiges onszelf bevind, en miskien klassificeer jy jouself nie eers as 'n gelowige op hierdie stadium nie, maar vir ons wat wel onszelf klassificeer as gelowiges, is dit 'n voortdurende stryd tussen geloof en ongeloof. En ek wil die naby vanoggend maak asof ons altyd ten alle tye 100% sekerheid het dat God bestaan nie. Daar is altyd hierdie onsekerheid waarmee ons saamleef. En ek dink is nogal 'n goeie ding, want dit laat jou kort weer herbesoek. Hoekom is dit dat ek sê ek aan God vashou? Hoekom is dit dat ek sê ek glo in God? As wat ek een keer my mind op het oor klaar opgemaak het en dis nou klaar afgehandel, dis is goed om het herhaaldelik te kom besoek, want dit bring verdieping in 'n ou se verhouding met die Here ook. En dit is waaroor ek vanoggend met jou wil praat. Kan 'n mens bewys dat God bestaan? Nou, ek wil hier nie vir jou ontneem van 'n goeie dosis twyfel nie. Want twyfel werk baie keer soos griepinspuitings. Dit spuit jou in met 'n goeie dosis twyfel, maar dit skep teenliggampies om eintlik jou geloof te versterk op die ou einde. So ek wil nie te vinnig vir jou net sê, praat my na, en Jesus vir jou die antwoorde, en moenie eers verder daaroor dink nie. Maar partykeer is dit ook so, dat dit vir jou kan voel, of jy ingesluk word deur twyfel. Of die enigste stemme in die see rondom jou, net is van mense wat nie glo nie. En as dit jy is, as dit vir jou voel, maar jy word so ingesluk deur 'n see van ongelowiges wat na wie jy baie keer opkyk. Mense dalk wat in jou beroepslyn mense is na wie jy vir wie jy baie agting het, maar hulle het om een of ander rede hulle gedagte opgemaak, daar bestaan nie iets soos 'n God nie. Dan is dit vir jou vanoggend. Dan wil ek vanoggend vir jou soos 'n reddingsboei uitgooi en sê, hou aan hierdie vas. Want binne in hierdie lewe was daar deur die eeue heen van die grootste intellektuele denkers wat die mensdom nog ooit opgelewer het, het genoegsame rationele rede gevind om te sê dat God bestaan. Intellektuele denkers wat ek partykeer dink dieper nadink oor die lewe as wat ons doen op Twitter in 160 karaktertjies. Nou, ek dink as ek dit vir jou sê, dan glinster jou oë dalk en dan sê vir my, Natie, sê vir my, hoe kan ons bewys dat God daar is? Jy smag dalk ook na dit. En dan sal ek vir jou vra, hoe sal die bewyse moet lyk om jou te oortuig? Moet dit 'n tipe proefbuis bewys wees? Want miskien moet ons die gesprek hier begin, wat se tipe bewys sal vir jou genoegsame bewys wees, dat God bestaan? Want ek is bekommerd dat ons met bewyse bedoel, wys my. Ek wil hom sien met my eie twee oë. En as dit die soort bewyse is wat jy in gedagte het, dan gaan ek jou teleerstel en dan moet ek jou van die begin af sê, dis nie wat ek kan doen of wat enig iemand kan doen nie. Niemand kan God aan jou wys sodat jy met jou vyf sintuie kan waarneem nie. En nou hoop ek dat jy nie dink dat jy net wetenskaplik is as jy glo in dit wat jou vyf sintuie vir jou sê nie. Want daar is baie goeders in hierdie lewe wat vyf sintuie nie kan waarneem maar wat definitief bestaan. Nou jy gaan nogal stupid wees as jy sê ek glo nie in gravitasiekrag nie. Jy gaan
nogal dom wees as jy sê, ek glo nie in suurstof nie, want ek kan het nie sien nie. Dink aan ietsie soos liefde. Jy kan liefde ook nie sien nie, maar ek hoop, hier sit mense onder ons, wat al waarlik liefde geproot, wat weet dat het bestaan. Jy kan hoogstens vir my sê, jy het al hierdie goeders die effek daarvan gesien. Jy kan jou vinger wys na 'n appel wat val, en jy kan sê, daar is die effek van gravitasiekrag, of jy kan 'n kers wat dood gaan onder 'n klokglas, kan jy sê, daar is die effek van geen suurstof, of jy kan kyk na 'n gelukkige huwelik, en jy kan na die kumulatiewe aard van 'n gelukkige huwelik oor baie lank kyk, en jy kan net sê, daar is liefde. Maar jy kan dit nie wys nie. So as ons praat oor God se bestaan, kan ons nie praat oor iets wat waarneembaar is met jou sintuie nie, maar het kan nogstans bewys word, maar het word bewys deur logika. Nou logika is 'n interessante ding, julle. Dit is nie wat 'n man vir sy vrou sê as hy sukkel om die gloeilamp in te draai, en sê hy vir haar, dink net logies daaroor, weet jy, hy moet kroksgewys draai, of kyk die ding het 'n skroefdraad, en jy probeer hom soos 'n bajonet indraai, weet so, dit is nie logika nie. Ek praat vanoggend oor die vakgebied logika. Miskien is hier so ook onder ons mense wat, dalk het jy ingenieurswese studeer, of jy het wiskunde ergens geloop, en dan weet jy, binne in die filosofie, is daar 'n subdissipline, 'n properse vakgebied met die naam logika. En logika het baie verwantskappe met wiskunde. En is nogal 'n ingewikkelde vakgebied, maar dit is 'n baie, baie, baie interessante vakgebied. Nou, een van die goede wat ek sien wat logika gebruik, is hulle sê, logika, studente van logika is baie huiwerig om te praat oor bewyse. Ek dink is juist oor hierdie verkeerde konnotasie van sien is glo. So logika studente probeer wegbly van die woord bewyse en hulle praat eerder van getuienis. Ons weeg die getuienis op hande. En nou hier is die verskriklike interessante ding van logika. Vir iets om logies legitiem te wees, vir 'n stelling soos God bestaan, vir dit om 'n logies waar te wees, hoef jy nie in die vakgebied logika 100% sekerheid te hê daarvoor nie. In die vakgebied logika hoef jy nie 100% sekerheid te hê nie. Jy moet net, as jy die twee stellings teen mekaar opweeg, moet die ene 'n groter waarskynlikheid hê as die ander ene om waar te wees. So as ons klinies, soos wetenskaplik is vanoggend te werk gaan, dan hoef ek nie vir jou met 100% sekerheid te wys God bestaan nie. Al wat ek hoef te doen, volgens die vakgebied logika, en dit is wat die filosowe bedink het deur die eeue, is al wat jy, die enigste plek waar jy hoef uit te kom, is jy hoef net eintlik uit te kom op 'n plek waar jy sê dat God bestaan, is meer waarskynlik as dat hy nie bestaan nie. En dit is die plek waar filosowe deur die eeue by uitgekom het. Vanoggend wil ek met jou praat oor die kosmologiese argument. En dit is die argument wat eintlik sy eerste saaitjie van oorsprong alreeds by Plato en Aristoteles te vinde het. Mense wat nie eers Christene was nie, maar wat nagedink het oor die lewe en die kosmos, jy hoor die woord kosmos, en tot die slotsom gekom het, hier moet 'n groter wese agter alles sit. Later het hierdie kosmologiese argument, is dit opgeneem in ook binne in Christendenke, Thomas Aquinas en Augustinus en sovoorts, het dit nog verder verfyn en verder verfyn, en ons gaan nie vanoggend by 'n antwoord uitkom dat ek vir jou sê hierdie God se naam is Jesus nie.
Dit is stap 2 en stap 3 en stap 4. Maar die stap 1 is net eerst om te bevestig, is daar inderdaad een God? Nou, hoe die kosmologische argument werk, is sy eerste stelling wat hy maak, is hy sê, vir alles wat begin ontstaan, moet daar een oorzaak wees. Die kosmos het begin ontstaan, en daarom moet daar een oorzaak vir die kosmos wees. So, kom ons sê die kosmologische argument, jy hoor in hom die woord kosmos. Hy probeer nadink oor die herkomst van hierdie kosmos, van die heelal. Hy probeer nadink, hoe het die aarde hier tot stand gekom? Ons sou dit ook nog meer kon vereenvoudig en sê, en het verduidelik aan die hand van een koppie koffie. Nou, wie wil nie een koppie koffie op een vroeg op een sondagochtend heen nie? So kom ek maak julle lis. Ons kon nadink oor die herkomst van hierdie koppie koffie en sê, vertel vir my, hoe het hierdie koppie koffie ontstaan? Wel, ek gaan vir jou sê, wel, hy het ontstaan deur dat daar koffiepoeier in hom ingegooi is. En dan gaan jy sê, nee, gaan nog terug. En sê, wel, vir koffiepoeier om in te gegooi het geword het, moes die koffiepitte eers gemaal geword het. Nee, nog terug. Vir koffiepitte om gemaal te geword het, moes koffiepitte eers geoes geword het. Nee, nog terug. Vir koffiepitte om geoes te kon word, moes koffie plantasie, saaikies eers geplant geword het. Nee, nog terug, vir koffie saaikies om eers te geplant te geword het, moes een stuk grond voorbereid geword het, om die plantasie in aan te plant. Nog terug, vir die grond, om eers enigszins vatbaar te wees, vir een koffieplankie, moes grond onderwerp word aan een sekere erosieproces, totdat het daar tot stand gekom, dat jy eindelijk ietsie daaraan kan plant. En so kan ons nog teruggaan, en nog teruggaan, en nog teruggaan in tyd, om die oorsprong van koffie te bedink. Want, sê die filosofe, niks ontstaan uit die niet uit nie. Dis onmoontlik, dat iets kan ontstaan uit niks uit nie. Ons sien nie ooral rondom ons, poeps, hier is op pop, een kopje koffie uit nie. Alles rondom ons het een verduideliking. Ons sou ook dit anders te kon doen en sê as ons sê, so hierdie model kyk eintlik met ander woorde terug na die na hoe koffie ontstaan het. Die kosmologiese argument is so'n sombreelterm, ons verskriklik baie argumente binnen die kosmologiese argument, invalshoeke wil ek eerder sê. Een ander invalshoek, ek het nou met jou gepraat oor hoe hy tot stand gekom het, maar een ander invalshoek sal kyk na die rol van verandering rondom ons. Want as ooral rondom ons is daar verandering, die hele liewe tyd. Selfs hierdie kopie koffie is besig om koud te word. Nou, party mense sal sê, maar daar het jy nou ietsie wat ontstaan het uit die nietheid, die koue. Maar dit is nie heeltemal waar nie. Jy sien, die koffie en alles anders rondom ons het iets wat ons noem potentiaal. Dit is nie onbeperkte potentiaal nie. Hierdie koffie kan nie verander in 'n fillet nie, of in 'n fiets nie. Maar die kopie koffie het sekere potentiaal om te verander binnen perke. Hy kan bijvoorbeeld jou matvlek, dan hy verander. Hy kan bijvoorbeeld vir jou energie gee, en hy kan bijvoorbeeld ook koud word. Maar vir een entiteit oor te gaan en sy potentiaal van potentiaal te verander, het jy iets nodig wat ons noem een actualiseerder. Dit is nogal belangrik. Ons gaan die volgende paar oomblikke nogal baie praat oor potentiaal en actualiseerder. Ons sou met ander woorde kon sê, as ons net nadink oor die rol van verandering in ons lewens, dan sou ons kon sê, die koffie het verander, waarom het dit verander? Dan gaan jy sê, wel, die actualiseerder wat die potentiaal geactualiseer het, is die koue lig.
Dan sê jy, soos 'n properse filosoof, jy sê, man, ek is nie tevrede met een eenvoudige antwoordjie nie, vat hom nog terug. Dan gaan jy sê, goed, die koue lig op sy beurt is weer geaktualiseer deur die ligversorger. Die ligversorger was die aktualiseerder, wat die koue lig weer verander het. Ja, maar gaan nog terug, wat het die ligversorger verander? Dan gaan jy sê, wel, dit was my vinger gewees. Ja, maar gaan nog terug, jou vinger was weliswaar een aktualiseerder, maar hoekom het jou vinger verander in potentiaal in om een knoppie te druk? Wel, dus omdat die aarde se wentelbaan gedraai het, en nou sy loodreg teenoor die son, en die aarde bou hitte op, nee, en so, die aarde was eintlik in hierdie reeks die eerste aktualiseerder. En so kan jy aangaan en aangaan, teruggaan tot by die aarde as eerste aktualiseerder, potentiaal in 'n lang rij domino's aktualiseer en potentiaal ontgin. Die vraag is nou, hier is 'n belangrike vraag, is die aarde die eerste aktualiseerder? Of was daar iets voor die aarde, wat nog die aarde geaktualiseer het? Want iets kan nie van niks uit ontstaan nie, sê die filosofie. Hier raak hy nou baie, baie interessant. In plaas daarvan, om lineair terug in tyd in te redeneer, gaan party filosofe en hulle redeneer om vertikaal of hiërargies. Hou nou hierdie argument op. Hulle sal sê, die koppie koffie het 'n potensiaal, nee. Maar daai potensiaal om hier 90 cm van die grond af te wees, word geaktualiseer deur die tafel. Die tafel op sy beurt word geaktualiseer. Ek meen, die tafel kan nie net hier staan nie, die tafel moet op iets wees. So die tafel word geaktualiseer deur die vloer. Maar die vloer kan ook nie net in die lig hang nie. Die vloer word geaktualiseer, sy potensiaal om die tafel daar te hou, word geaktualiseer deur die grond. Waarop dit is, en die grond word geaktualiseer deur die fondament, en die fondament word geaktualiseer deur die aarde. En die aarde, weer eens, is ons by, is daar iets voor die aarde? Nou, voor ons aangaan by hierdie punt van, is daar 'n aktualiseerder nog voor die aarde, as eerste aktualiseerder, moet ons net eers sê, hoekom is hierdie hiërargiese argument so verstommend interessant? In die een argument wat terug in tyd gaan, is dit amper soos 'n domino effek. En jy kan die eerste aktualiseerder uithaal, en die domino's gaan nog steeds aan. So byvoorbeeld, my vinger kon die ligversorger se knoppie gedruk het, maar ek kan al uit die kamer uitgaan, en die ligversorger gaan nog steeds die lig koel maak, en die koffie gaan koud word, en. Maar in die hiërargiese argument kan dit nie gebeur nie. Die hiërargiese argument vir Gods bestaan sê dat daar is nie net 'n rede vir 'n ontstaan nie, maar daar is ook 'n rede vir 'n onderhouer. Daar is 'n gelyktydige afhanklikheid noodsaaklik vir die hiërargiese argument. Jy kan nie net wil hê die koffie moet bly hang in die lig, sy potensiaal om hier te 90 cm van die vloer af te wees, maar jy haal die fondament uit, byvoorbeeld nie. Alles is gelyktydig van mekaar afhanklik. En dit beteken, dat as daar iets sou wees, as 'n eerste aktualiseerder, selfs nog voor die aarde, dat iets selfs nou die aarde in stand hou. Keer dat die aarde nie op hierdie oomblik net disintegreer nie. Nou, jy kan hoor hoekom is dit belangrik, want as jy sou kom by die slotsom dat daar 'n God is, dan verhoed die hiërargiese argument vir jou dat jy nie net kan sê, ja, daar was 'n God, maar hy het soos 'n klokmaker, dis wat deïsme sê, hy het soos 'n klokmaker, 'n klok geskep en toe weggestap en toe gaan die klok aan op sy eie nie. Die hiërargiese argument sê eintlik, die klokmaker moet intens betrokke wees nog steeds vir die klok om enigszins nie net te disintegreer nie.
Maar kom ons praat een beetje oor die eerste actualiseerder. Is die aarde regtig so ver as wat ons kan gaan? Of kan ons een treekie nog voor dit gaan? Baie mense, vir baie lang, hoofsakelik skeptici, het net gesê dat die aarde het nie een begin nie. Die aarde was net van ewig uit af nog daar. Dit was die normatieve standaard antwoord, eintlik in 'n poging om die groter vraag dan te vermy van wie is die eerste actualiseerder, het hulle net gesê, daar was nie 'n begin vir die aarde nie. En toe kom krap wetenskap, alles die mekaar. Jy sien, gelowiges het nogtans gesê, al het wetenskap het nog nie bevestig nie, het hulle gesê, ons stem nie saam nie. Dit is nie wat die Bybel sê nie, die Bybel sê, daar is 'n begin vir die aarde. En ons het nog nie genoeg wetenskap informatie om het te bevestig nie, maar ons stem nie saam dat die aarde maar net nog altyd daar was nie. En toe kom daar in 1917 Albert Einstein met sy relativiteitstheorie. En hy krap alles op die tafel die mekaar. Alles wat ons weet van hoe energie werk en so aan, kom krap uit die mekaar. Hy was verskriklik interessant, hy maak in sy theorie een klein elementaire foutjie, met een deel deur een nul maak hy een foutjie. En 3 jaar later is daar Belgiese astronome en fysikiste en wiskundiges wat daar die theorie verfijn en een theorie op die tafel sit, dat as ons nou weet van wat ons nou weet van energie, as dit nou sou blyk om waar te wees, dan beteken dit dat die uitspansel wat binnen in onsself bevind is besig om die hele tyd te vergroot en te vergroot en te vergroot. En dit was, ek kan nie genoeg vir jou beklemtoon hoe opspraakwekkend hierdie bevindinge was nie. Dit het alles omgekeer wat tot op hede geglo is. Maar dit was nie al nie. 1929, binnen in hy selfde dekade nog, rig Edwin Hubble, die persoon op wie die Hubble teleskoop vernoem is, sy teleskoop na die hemelruim, en hy sien dat die sterrestelsels besig is om uit mekaar uit te gaan, verder uit te sit, en uit te sit, en uit te sit, en verder te vergroot. Nou, miskien besef jy nie, hoekom is hierdie so noemenswaardig nie? Kom ek verduidelik dit vir jou aan die hand van hierdie ballon. Kom ons sê, ons het 'n ballon, ek haat ballonne opblaas, jong. Kom ons sê, ons het 'n ballon, en vir die doeleindes van die voorbeeld werk, kolletjies nie regtig so goed nie, eintlik moet een mens sê, dit is knoopies, soos hempse knoopies wat vastgeplak word op die ballon. So wat Einstein se relativiteitstheorie bewys het, en ook wat toe nou later bekend gestaan het as die Friedman-Lemaître model, is dat die uitspansel is besig om constant groter en groter en groter te word. Nou is die vraag, wat sal met die knoopies wat op die ballon is, gebeur as die ballon groter en groter en groter word? Pah! Lekker man, vang ek vir julle, ek sien jy raak so angstig. Die knoopies, in hierdie geval word die kolletjies al groter, ne, en dis hoekom die voorbeeld nie werk, ne, jy moet knoopies vastplak op die ballon, want wat dan gebeur is die knoopies begin al verder en verder uit mekaar uit te skuif. So dis wat met ons uitspansel besig is om te gebeur, met die heelal besig is om te gebeur, die heelal is besig om groter en groter en groter te word. Hoekom is dit noemenswaardig, Natie, hoekom is dit enigszins relevant vir ons? Want as jy hierdie hele proces in truurat sou sit, in truurat, dan beteken het, dit wat verder uit mekaar uitgegaan het, as hy voor en toe gaan, moet as hy terug gaan, wat doen?
al nader en nader en nader en nader en nader aan mekaar gegaan het. Terug in tyd moest die kolletjies, moest die uitspansel, moest die heelal al nader en nader aan mekaar gekom het. En as ons ballon die vermoë gehad het om so klein te word dat daar geen afstand tussen twee kolletjies meer sou wees nie, dan dat die afstand letterlik zero sou wees, dan kom jy op 'n plek waar ons geensins meer materie gehad het nie. Dat daar niks was nie. Dit was 'n verskriklike ontdekking vir die wetenskaplike gemeenskap. Want skielik kan hulle nie meer sê dat die aarde net van altyd af bestaan het nie. Skielik sê bewys wetenskap vir hulle, en ek noem net vir jou een van 'n hordes studies wat daarna gedoen is en wat het weer eens bevestig het en weer eens bevestig het en weer eens bevestig het, dat die aarde 'n definitiewe beginpunt het. As hy moet vergroot, dan moet hy ook verklein, en daarom word daarvan word die aarde se tyd voorgestel aan die hand van hierdie skets. Space-time of ruimtetyd kan met ander woorde voorgestel word aan die hand van 'n kegel. Na boontoe, soos wat tyd aangaan, is daar geen keer waar dit sou kon eindig nie. Die uitspansel gaan net groter en groter en groter word. Maar as jy die hele proses in trirad sit, die ballon laat afblaas, dan moet jy uitkom by 'n beginpunt. En hoe het dit gebeur? Wel, iemand so Stephen Hawking, so briljante wetenskaplike, maar ook 'n uitgesproke atees, sê oor hierdie: "It would be difficult to explain why the universe should have begun in just this way, except as an act of God who intended to create beings like us." Hy sê dit, en jy wil vir hom vra, maar Stephen Hawking, hoekom gaan jy nie net oor na die volgende stap en erken dan dat God daar is nie? Maar daar is al starrigheid om dit nie te doen nie, en dan gaan hy in sy boek aan op ander teorieë oor wat moontlik die oorsaak kon wees, maar dis alles. So wat ons het, is ons weet vir 'n feit dat iets nie uit niks uit ontstaan nie. As dit waar sou wees, dat die aarde net uit niks uit kon ontstaan nie, dan moet ons dit ook elders sien in die wêreld rondom ons, in die lewe rondom ons. Waarom sal niks dan so bevooroordeeld wees net teenoor die aarde? Waarom sien ons nie ook perde net hier ontstaan nie? Of so ons weet, eenvoudige logika sê vir ons, dit kan nie waar wees nie. Iets ontstaan nie net uit niks uit, sonder 'n aktualiseerder nie. So die volgende gesprek binne in hierdie gesprek oor of God bestaan, was toe: "Maar goed, as julle Christene dan sê dat dit God is wat die eerste aktualiseerder is, wat die aarde geskep het, wie het hom geskep?" En hier speel 'n reuse stuk ironie af. En toe Christene begin sê, maar niks het God geskep nie, hy was net nog ewig daar, toe sê hulle, maar daai argument werk nie. Nou, dis baie ironies, want dis presies dieselfde argument wat ateëste so rukkie tevore oor die aarde gebruik het. Die aarde is ewig daar, niks het hom geskep nie. Toe was die argument honkie-dorie vir hulle. Toe dit skielik bewys word dat die aarde nie altyd daar was nie, 'n definitiewe beginpunt het, en dat die Christene nou die argument wil gebruik dat God ewig daar is, geen beginpunt het nie, toe is dit nie meer 'n geldige argument, toe is dit 'n droë redenasie. Maar kom, ek verpak dit vir jou uit, sodat jy met jou eie oë kan sien dat dit nie 'n droë redenasie is nie. Ons het nie gesê dat alles wat bestaan het 'n oorsprong nie. Dis nie wat ons gesê het nie. Die kosmologiese argument sê vir alles wat begin ontstaan,
moet daar een oorzaak wees. Die kosmos het begin ontstaan en daarom moet daar een oorzaak vir die kosmos wees. Maar hierdie argument is fyn bewoord deur die filosowe, maar dit is nie soos fynskrif wat in een contract ingebouw is en dan as jy klaar die ding gekoop het, dan sê jy, oh, jy gel het my hier vastgepen met fynskrif nie. Dit is nie fynskrif nie, dit is een principiële waarheid. Dit moet daar wees. En het word duidelik, juist as ons vraag, as met die vraag te maak, ek maar goed, wie het God dan geskep? Kom ons praat een bykie weer oor wat bedoel ons met die eerste actualiseerder. Ons het om nou terug in tyd gevat en ons het om ook hiërargies beredeneer. Ons het gepraat oor potentiaal. Ons het ook gepraat oor een actualiseerder. Wat bedoel ons as ons sê dat daar in hierdie lewe een eerste actualiseerder is? Met eerste actualiseerder bedoel ons nie dat dit die plek in die getallelijn is waar hy voorkom nie. Dat die eerste, maar net voor die tweede is en voor die derde en voor die vierde is nie. Dit sê iets van die modus waarmee hy opereer, waarmee hy actualiseer. Die eerste actualiseerder kan nie self geactualiseer word nie, want daar is geen actualiseerder voor hom of dit nie. Die eerste actualiseerder moet dus pure actualisering wees. Pure actualiseringskrag wees. Ek kan nie anders om die Bybel hier in te sleep en te onthou wat die Here gesê het toe aan Moses verskyn het, ek is. Dis wie ek is. Ek is. Toe Aristoteles tot hierdie slotsom gekom het, het hy gepraat van the unmoved mover. Onthou jy? Alles beweeg, alles move, behalwe die eerste actualiseerder. Hy is die unmoved mover. Ons kan sê, hy is die onbeweegde beweger. Hy is die een wat alles beweeg, maar hy self beweeg nie, want hy het niks, hy het geen potentiaal om te actualiseer nie. Hy is pure actualisering. So hy is die ongeactualiseerde actualiseerder. Hy is die onveroorzaakte oorzaak. So jou laaste bezwaar sou kon wees, maar goed Natie, hoe weet ons dat hier die eerste actualiseerder noodwendig God is? Kan het nie dat net een of ander krag wees of iets nie? En is ook een goeie vraag en is een legitieme vraag. Daar is net twee opties binnen hierdie ding. Die eerste actualiseerder is of een persoonlijke entiteit of een onpersoonlijke entiteit. Die enigste goede wat ons wat hierdie kan pas, ne, wat kom ek sê so, vir eerste actualiseerder, om een eerste actualiseerder te moes wees, moet hy natuurlijk buiten tyd staan, want tyd het eers ontstaan met die ontstaan van die wereld, met die heelal, met die kosmos, so hy moet buiten tyd staan, hy moet materieloos wees, want materie het eers ontstaan met die ontstaan van die wereld, so hy moet buiten tyd staan, hy moet immaterieel wees, ne. Die enigste goed wat dit kan wees, is iets soos syfers. Syfers bestaan buiten tyd, is abstrak, en iets in een geestelike realm. Maar syfers op zichzelf kan niks veroorzaak nie. Ook, toe maar gaan eers die voorbeeld aangaan nie. Die enigste iets wat verder hierdie definisie kan pas, is dat dit een persoonlijke entiteit, met persoonlijk bedoel ons, een rechte, echte wese. As dit een onpersoonlijke iets was, dan sou hy nie die vermoë gehad het om te kies, om te skep nie. Hy sou net vanself moes geskep het. En die oomblik as hy automaties net geskep het, dan was hy self ook, dan moes daar toestande gewees het om te actualiseer, en dan is jy al klaar weer nie meer by die eerste actualiseerder nie. So jy moet een wese hê wat kon kies om te skep of nie te skep nie. En die enigste ding wat daar die kategorie pas, is een persoonlijke entiteit,
iets rarig, iemand met een wilsbesluit. En wat meer is, is als ons terugdink, sê die filosofe, dan begin al meer van die eigenschappen van God hierdie prentjie pas. Kom ek sê jou hoekom? As alles in die lewe verander, nee, alles in die lewe verander, selfs hierdie kopie koffie wat nou al heeltemal ijskoud is, verander, die eerste actualiseerder verander nooit nie. Want hy het nie potentiaal om te actualiseer, nie, hy is net pure actualisering. So met andere woorde, die eerste actualisering is onveranderbaar. En dis wat God van homself sê in die woord. Hy is dieselfde gister, vandag, tot in ewigheid. Hy is ewig, want hy staan ook buiten tyd. Tyd het eerst begin met die ontstaan van die wereld. Met ruimtetyd het tyd eerst begin. So dit wat aanleiding toegegee het tot die wereld, moes buiten tyd gestaan, het moet met andere woorde ewig wees. Hy is onlichamelik, want hy self het nie materie, hy bestaan nie uit materie nie, hy het aanleiding gegee tot materie, hy het waarachtig uit niks uit geskep. Maar ook, hy is almachtig vir so'n entiteit om so'n kosmos te kon skep. Praat en spreek net van pure actualiseringskrag. Nie net om dit lineair te kon doen in die verlede nie, maar om dit hiërargies tot nou toe in stand te hou. Hier voor ons nou sit. Die feit dat ons materie waaruit ons staan, nie net uit mekaar uit losruk en ons disintegreer nie, is omdat die eerste actualiseerder op hierdie oomblik sekere natuurwette in sy hand hou. En hy is ook perfect. As jy praat van een verwer, en sê iemand is een goeie verwer, dan gaan jy sê wel, hy is goed omdat hy op een sekere manier sy potentiaal verwesenlik. Maar hy is miskien 80% goed. Maar omdat die eerste actualiseerder geen potentiaal oor het om nog te actualiseer nie, hy is pure actualisering, kan jy nie sê hy is goed nie, jy moet van hom praat in die oortreffende trap. Hy is perfect. Daar is geen duisternis in hom nie. Dit los my, as ek nadink hier oor, met die diepe wete van my eie kleinheid, van Godse grootheid, dat hy bestaan. Ek wil jou uitnooi om in hierdie week na te dink te hoor. Stoei self daarmee. Wil jy die preek hê, die preek is meer volledig geskryf as wat ek hom gelever het. Vra my, WhatsApp my, ek stuur hom vir jou. Maar worstel hiermee. In jou gebedslewe kan jy dalk selfs met die Here praat en hom noem. Hy is die onveroorzaakte oorzaak. Prevel dit. Hy is die ongeactualiseerde actualiseerde. Hy is die onbeweegde beweger. En mag jy gevul word deur hier die eerste actualiseerder, wat ons as Christene noem, Here, mag jy gevul word deur hom met geloof, om hom te aanvaar. Amen. Here, U is die onbeweegde beweger. U hou waarachtig alles in stand. Waar ek hier staan, Here, die feit dat ek nie net disintegreer nie, dis U. En so is wat ons suurstof inasem en die effect daarvan kan sien, maar ook dit kan ervaar om vol lig in te asem en te lewe, wil ons ook in U goedheid net lewe. Mag ek vra, Here, dat waar daar vandag dalk mense hier sit, wat juist nie die sprong kan maak en te sê ek glo nie, mag hulle vandag net sien
dat die waarschijnlijkheid dat u leef is baie hoër, baie hoër, as dat u nie leef nie. Die waarschijnlijkheid dat alles ontstaan het, net uit niks uit nie, is, dit is hoogs onwaarschijnlijk, Here. Mag u ons vul met geloof in die naam van Jesus. Amen.